Hallo en welkom by hierdie YouTube kanaal. Ons is die Kloetes en ons toer nou al deur Suid-Afrika vir amper 3 jaar. Vir 'n hele rukkie nou al kon ek almal saam met my sleep as ek in die berge wil gaan stap. Maar almal hou nie meer so baie daarvan soos wat ek daarvan hou nie. So toe ons onsself bevind het op die plaas in Normandie, het ek besluit om alleen in die berge in te ploeter en my eie avontuur te maak. Dit is ook nie heeltemal waar nie. Bult het daarom saam met my gegaan. As jy lus voel om ook in Normandie te gaan bly, kyk gerus op Airbnb na Madeira Farm Stay. Dit is waar ek so lekker gestap het. Dit is nou 6:15 in die oggend. Ek gaan 'n bietjie stap, om teen daai berg op gaan. En kyk of ek so om kan stap. En terug tot by die plaas. Sal sien of ek het reg kry. So, die paadjie waarmee ek moet stap, is daar so. En ek is nou aan die ander kant van die draad, so ek moet seker maar deur die draad klim, maar dan gaan ek deur daai bosse met loop. So die honde is nog by my. Gelukkig. En amper by daai paadjie. Ek begin opgaan bergtoe. Die gras is nogal lank op party plekke. Maar sal die mens nou omdraai omdat die gras lank is? Nee wat. Altyd interessante spoortjies. Waar ook al ons stap. Stap nou eers 6:30. Is klammig. Nou optraan ek die wag nog. Tekens van wilde lewe. So, ek stap nou al amper 'n uur. En die paadjie is daarom nou so jeep trek. So, dis so baie deur die grasse boondebash nie. Maar ek wonder hoe ver gaan ek kom vandag. En ek is nie seker dat ek daar gaan kan afkom nie. Sal maar moet sien. Hy lyk so 'n bietjie styl per ty plekke. So, dis nou al so 'n uur, bietjie meer as 'n uur wat ek stap. Ek kan eintlik 'n moerse ompad gevat. Ek kon eintlik net hier reg op gekom het. Want toe volg ek nou maar die pad. Maar daar so omgegaan het. Dis ok. Daar in die verte is Leeukop. En hierdie ene, daai kant, is net hier voor ons, is Stellasiekop. Daar gaan hy. So as ek reg kan onthou is daar 'n dam. Net daar ander kan daai bultjie. Ek gaan verseker 'n swemmie vang. So dit is my so eilig as ons deur lang gras loop. Dan is die honde se kort op my hakke. Hulle loop eilig aan my voete vas. Seker maar omdat hulle weet die slange
Who knows? Kijk die mooie 7 jaartjes. Prachtig. So, ek is nou aan die andere kant van die bult. En ek is baie moeg. En hier iewers moet 'n dam wees. Waar ek verseker gaan swem. En ek is omring met 100,000 vliee. Wat nie reageer as ek sê voetsak nie. Dit is nou 'n interessante voetspoor. So, dankie tog. Net voor ek dog ek gaan omval, kry ek die dam. Oef. Raad my nou, eind is voorbij gerein met een motorfiets. Ek hoop maar hulle kom nie weer terug nie, want ek gaan swem. Oeh, die modder is kruis. Is hy lekker geswem. Het is nou 9 uur. Het is nou so my bykie piknik. En ek denk miskien sien ek kans om die hele sirkel te stap. Ek sal sien hoe lang vir het my om te daar boe te kom. Dan maak ons maar 'n call. Ons nog baie daglig oor, so ek probeer dit te maak. Damn it. Oh, jy het net gemis. 2 bokkies het nou net daar gehardloop. Damn it. Ok, so ek is bo op die berg nou. Pieter het my nou net gebel en gesê daar was beeste gesteel by een van die boere. So hy en my skoonpa is op pad hier na my toe om te kyk of hulle kan kry. Ek het nog net die motorfietsryers gesien. Hulle is nou in daai plaas in. Oh, hierdie vlees horrible. En ja, so dan beteken dit daar gaan 'n moontlikheid wees vir my om 'n lift huis toe te vang. Ons gaan maar sien hoe voel ek as hulle hier by my aankom. En kyk hoe ver ek kan kom voor hulle hier is. So Pieter, hulle het nog nie opgevang met my nie. Ek is nou hierso. Kijk net hierdie cool plekkie. Watter bult is die regte een wat ek moet probeer afkom. Kom eens check maar. Ok nee wat, Pieter hulle is lank alweer terug op die plaas. Het slip in bliksem. En ek het so 'n bietjie off-route gegaan. So ek nog 'n hele eentjie om te gaan. So ek sit nou 'n bietjie hier en wonder
of ek sal terugstap en of ek sal aangaan. Die probleem is, ek weet nog steeds of ek by die steil berge kan af gaan sal kan afgaan nie. Och, die vlees op pijn. Ek is nog baie ver van die bloody bult af wat ek graag wou weer terugstap. Wonder of ek hier kan afgaan. Daar is een waterval. Ek het net die stukkie geskrambel. How very disappointing. En dit is baie styl. En ek weet nie wat lê by daai randjie nie. So. Ek dink ek vorder daarom stadig maar seker. Hier kom die kraks of die unknown. Okay. So ek dink as ek aan die kloof kan inkom. Dan word ek eventually daar waar ek pad kan uitkom. Ek het toe afgeskrambel tot onder by die stroompie. Maar na 'n lekker swem het ek gesien dat daar net 'n sheer drop is in daai kloof af. En sonder toue of meer korrek, sonder Pieter, val ek nie daar kan afkom nie. Kijk net hierdie flippin baie vlee. Dis insane. Ek gee op. Ek kan nie oor daai waterval kloof kom nie. So ek stap nou weer op al die pad en ek gaan vir Pieter bel dat hy my maak om red. Maar ek stap al flippin 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 6 ure lang. Dis die bed nie. So ek is heel chuffed. Normandien, sy eie stone man. Ek wil net sê, ek gaan nie nog verdere tree loop nie. Dis sien ek vir Pieter hulle daar op die bult. Nou moet ek verdere tree loop, want hulle gaan nie daar kan ry nie. Maar ek is dankbaar. Flip, ek is dood nog. Bolt is dan nog. Pieter fluit hem, fluit voor my. Hy loop net so rukkie dan. Hou hy op. Flap nie so enthousiasties. Het is gewoonlik as Pieter fluit nie. Dit is funny. So hier is een mooi prentjie van waar ek gestap het. Ek het op die plaas begin, toe ek so gestap tot by die dam, waar ek geswem het, al langs die kruin gestap, en toe ek bietjie off-route gegaan het, het ek eintlik die hele pad gemis, want toe is ek stak by die kloof. Maar as ek die rooi streepie gevolg het, dan sou ek dalk reg rondom kon gestap het. Maar ek dink nog steeds nie, ek sou dit in een dag kon gedoen het nie. Ek sal dalk volgende keer 'n tent moet saamvat en oorslaap op die berg.